Ek het vroeër aan julle genoem dat vandag die vierde preek is in 'n reeks van vyf preke met die tema dink terug, dink weer. Daar's ons vir jou lekker skoon bladsy met twee potlode om sommer net so 'n bietjie 'n beeld te kry van waar die reeks gaan. Twee goeie vrae om hierdie tyd te vra van die nuwe jaar of dan nou so in die ou jaar waar ons uitkom, is hoe was 2019 vir my en wat staan my te doen in 2020? Ek is van die opinie dat ons kyk dikwels te veel vorentoe en te min terug, maar ons het eintlik al twee nodig. Wat het hierdie jaar met my gebeur en hoe was dit vir my en wat het die Here in my lewe gedoen en hoe gee dit aanleiding tot dit wat dan nou hierdie jaar vir my voorlê, hoewel ons nie noodwendig weet presies wat vir ons voorlê nie, trouwens, die Bybel sê vir ons, ons weet nie eens wat môre gaan gebeur nie, so ons het 2020 in die oog, ons besef daar is spesifieke goeders wat ons moet doen in 2020, maar een goeie vraag sal wees, net eenetjie terug asseblief, is wat staan my te doen na aanleiding van hoe 2019 vir my was, so oop bladsy en twee potlode, kom ons kom aan die skryf vir hierdie jaar. Nou kan jy vir my die volgende opsit, asseblief, Jona. Die rede hoekom ek hierdie tema gekies het, en die van julle wat nou in die vorige drie was, jammer, dieselfde prentjie, dieselfde inleiding elke keer, jy gaan een of ander tyd dit saam met my kan begin prewel, is omdat ons lewens dikwels so lyk en so voel. Ons lewens voel baie vinnig. En ons lewens voel baie vinnig alweer so, hoewel ons nou net 'n Desember vakansie gehad het. En dikwels, en dis nou maar my eie discernment, weet ons nie lekker hoe om Christene te wees, of wat van ons verwag word, of wat ons moet doen as volgelinge van Jesus, wanneer dinge so begin gaan nie. Of ons skuif net ons volgelingskap, of ons devotion aan Jesus een kant toe, ons handel eers besigheid af, en daar doen ons maar wat ons dink reg is, en dan sê ons vir mekaar, ek sal later groei, ek sal later aandag gee, ek sal later tekst lees, ek sal later bid. Nou, hoekom ek dit sê, is dink gou vir 'n oomblik aan die spoed waarmee jy selfs by mense verbyleef wat jy so gesig tot gesig kan sien. Ek meen, ek leef in 'n huis met twee toddlers, en het gebeur partykeer dat ek en Marie vir mekaar sê, hoor, ons het vandag letterlik nog nie een gesprek eers met mekaar gehad nie, dit was net reëlings en logistics die heel tyd, kom ons stop net gou vir 'n oomblik, ek lewe verby jou. Nou dink vir 'n oomblik, as jy verby die mense leef wat in jou eie huis is en wat jy kan sien, hoe maklik dit is vir ons om totaal en al verby God te leef, wanneer die lewe so begin voel. Dit maak het dan vir ons maklik om min tot niks eintlik met die Bybel en met God te doen te hê en nog steeds onder die illusie te wees dat ek dink ek is so min of meer op die regte pad en ek dink ek doen so min of meer wat God van my verwag. En omdat hierdie dan 'n goeie tyd is, so aan die begin van 'n nuwe jaar om so 'n bietjie te reflekteer, het ek het goed gedink om 'n paar basiese boustene van ons geloof uit te lig, soos wat Paulus dit in Efesiërs uitpak. Okay, so ons gebruik die boek Efesiërs. Paulus vat 'n paar baie belangrike basics en hy lig dit uit. En ek het gedink om dan in hierdie reeks dit te vat, met die hoop, hoor mooi, dat het vir ons bakens sal wees vir hierdie jaar, dat het vir ons prioriteite sal wees vir hierdie jaar, dat as ons nou met doelwitte stel, dat ons die regte doelwitte sal stel, trouwens, jy kan self sê, dis my hoop dat het vir jou sal handvatsels wees, dat jy grip sal hê op jou lewe, as jy hierdie basiese goeders van ons geloof verstaan, en ek hoop dat het vir jou 'n gevoel van standvastigheid sal gee vir die jaar wat kom, want alles om ons verander, maar een ding verander nie, en dit is die God wat ons dien, wat dieselfde is gister, vandag, en môre en wat hy van ons verwag, soos dit in die woord vir ons geleer word, dit gaan nie verander nie. So as ons moeite doen met die woord aan die begin van die jaar, dan kan ons definitief onsself 'n paar prioriteite of bakens uitsit. En ek beloof julle, ek werk met die beginsel in hierdie reeks, want less is more, dis nie ingewikkeld nie, dis eintlik baie eenvoudig. En ons het nou gesing, would you send revival fire? Dis regtig my gebed, dat ons herlewing sal ervaar in hierdie geloofsfamilie, in 2020. Daar op die mure in die perspex sign sien jy OLC 2020. Dis die derde jaar van 'n baie belangrike 3-jaar proses waardeur Jesus ons aan die hand gelei het en stuk vir stuk vir ons uitgerol het wat hy wil hê ons moet doen. So dis regtig my hoop aan die begin van die jaar dat ons herlewing sal ervaar, nie net hier binne onder ons gelowiges nie, maar ook buite, almal in hierdie gemeenskap en selfs verder as dit. Nou, as jy die eerste drie gemis het, hier kom hy nou baie vinnig, ek gaan net 'n recap doen van wat ons gedoen het. Ons het tot nou toe hierdie kaart gebruik van Efesiërs, die Bible Project het hom geskryf, jy kan hom gaan download op die internet. Het is baie, baie makkelijk om die boek van Efesiërs te verstaan, as jy natuurlijk die kaart by jou het, nee, ek is 'n maps type ou. So, drie belangrike goed. Die eerste een, rechtsbo, Paul summarizes the gospel story and how it should reshape every part of our story.
En dan deel hy die boek in daai twee dele. Hier is wat Jesus gedoen het en dis wat het vir ons beteken. Of omdat Jesus dit gedoen het, daarom, kyk na die woord in die middel, therefore, wil ek hê, julle moet nou so lewe. En as jy daai prentjie onthou, gaan jy sien hoe awesome Efesiërs is. Dit is regtig, geliefdes, is 'n meesterstuk. Paulus was in die tronk terwyl hy hom geskryf het, so hy het tyd gehad, maar hy het ook gevoel, ek mag miskien môre doodgaan, so kom ek skryf so goed en so vinnig soos ek kan. Dit is 'n ongelooflike boek. Ok, in die eerste gedeelte of die eerste preek het ons hierna gekyk. Hoofstuk 1 vers 15 tot 23, Paulus' gebed vir die gemeente in Efese, dat hulle krag sal ervaar. Dieselfde krag wat vir Jesus uit die dood opgewek het. Dieselfde krag wat die bose oorwin het, dieselfde krag wat dood omgedraai het, dieselfde krag wat alles nuut gemaak het, bid Paulus dat die gemeente daai krag sal ervaar. My vraag aan die einde van die diens was, wat as ons net soos Paulus hierdie jaar dit vir mekaar bid? Of anders gesê, wat as jy in 2020 sou bid vir hierdie krag in jou lewe? Die tweede preek in die reeks het ons stilgestaan by Efesiërs 2 vers 11 tot 22 en daar sal jy sien praat Paulus oor hierdie nuwe multi-ethniek familie. Hoor mooi, as jy al baie lank in Peer van Reineveld is, 'n geloofsfamilie sonder grense. Wie van julle kan daai tyd onthou in die vroeë 2000s nog voordat ek hier was? Want dis wat die Jesus doen. Dis wat God kom doen het, is hy het vir 'n familie aan mekaar gesit van mense uit alle volke en tale en hy het vir hulle die vermoë gegee om in vrede saam te leef, want hy het die mure wat tussen hulle opgerig was afgebreek. Aan die einde van daai preek het ek gevra, wat as jy in 2020 jouself sal instel om jou geloofsfamilie regtig te leer ken? Wat as jy in 2020 sal besluit dat nabyheid is nie meer goed genoeg nie, intimiteit is wat ek wil hê. Ek kan sekerlik nie net met my sogenaamde broers en susters dit doen op 'n Sondag en dan niks weer met hulle te doen hê deur 'n week nie. Hoe sal dit wees as ek actually as 'n familie hierdie mense leer ken? En ek het in hakies hier gesit, wat selfs anders as jy is, al 2.2 biljoen Christene op hierdie aardbol praat nie Afrikaans nie, en so velle is nie wit nie. Daar's 'n ongelooflike diversiteit in die Christendom. Trouwens, die Christendom is die mees diverse geloof in die wêreld. So hoe sal dit wees as jy jouself 2020 daarop instel? Dit was die tweede preek. Die derde preek, of so die tweede preek se tema was 'n splinternuwe familie. Die derde preek het ons stilgestaan by die tweede gedeelte van Efesiërs, waar Paulus nou begin praat oor wat dit nou vir ons beteken. Die tema was splinternuwe mens, en ons het spesifiek na daai stukkie gekyk wat sê all the new, Jona, jy kan van net na die volgende een gaan asseblief. En ons het gekyk na hoe Paulus sê, luister hier, jy was voorheen 'n heiden, okay? Jy het van God niks geweet nie, jy was ver van hom af, maar hy het dit verander. So moenie nie soos 'n heiden leef nie. Leef nou soos iemand wat nuut gemaak word deur die goeie nuus, dis wat Paulus sê. En dan sê hy, jou ou mens moet jy uittrek soos 'n stel klere wat vuil is en jou nuwe mens moet jy aansit. En kom ek help julle Efesiërs in hierdie gedeelte om net te sien wat is oud en wat is nuut. So ek sê vir julle, leef soos nuut, moenie soos ou leef nie. Die voorbeeld wat ek in daai preek gebruik het was die dag toe ons kind gebore is. Die dag toe ons eerste kind gebore is, toe ek 'n pa geword. So toe moet ek soos 'n pa leef. So die verkeerde ding wat ek kon doen is om nie soos 'n pa te leef nie. Moenie nie leef soos iemand wat nie 'n kind het nie, want jy het nou 'n kind, daar's 'n nuwe reality. En dis wat Paulus vir hulle sê, jy is nuut gemaak, vrygekoop, jy was dood, nou lewe jy, jy is deel van hierdie family, moenie nou nie leef asof niks van hierdie goed gebeur het nie. Dit was kwart oor 11. Op die 31ste het ek hierdie preek gepreek, ek het hom geland in 21 minute, ek voel goed daaroor, so 3/4 van die mense het geslaap, ek het 1/4 nog by my gehad, dit was amazing gewees, en as jy geslaap het, by all means, asseblief, ek is nou sleep deprived vir 2.5 jaar, ek sal waarschijnlijk in my eie preek geslaap het, moenie sleg voel daaroor nie. Maar dit was die derde gedeelte, is ons het daarna gekyk. So waarna ons vandag gaan kyk, die vierde gedeelte is, laat die gees julle vervul. So daar is ons tema vir die dag. Laat die gees julle vervul, dit kom uit Efesiërs 5 vers 15 tot 21, en daar is 'n vraag op die skerm, wat ek voor die diens vir 5 minute ook op die skerm gehad het, en dit was, het jy tydens 2019 die leiding, die wysheid en vervulling van die Heilige Gees ervaar? Wanneer ek preek, sit ek altyd vir julle so ietsie op, voor die diens, om jouself net te positioneer, en om so 'n bietjie te begin dink, sodat ek jou nie koud vang, wanneer ek begin preek nie. So die fokus vir vandag, as jy nou terugdink aan die kaart van Efesiërs, is daai tekens
van om vervuld te wees met die Gees? Of kom, ek stel het in drie vrae. Wat gebeur as ek vervul word met die Gees? Ek weet nie wie van julle het volgende aan gedink nie, maar dis die vraag waarby ons gaan stilstaan. Hoe weet ek, ek is vervul met die Gees? Kom, ek gebruik een voorbeeld. Dit is een baie eenvoudige voorbeeld, maar ek beloof julle, dis hoe eenvoudig Paulus die woord gebruik. So die woord wat Paulus gebruik vir vervul is propvol, tot oorlopens toe vol, elke stukkie vol. Wat sou julle sê? Is hierdie glas nou gevul met water? Natuurlik. Hy is gevul met water. Is hierdie glas vervul met water? Is hierdie glas tot oorlopens toe vol? Nee. Hoe weet julle dit? Wel, ek kan het sien. En dis precies die tema van volgen. Is as ek nou dit sou doen, hierdie gaan ek great wees, nee, ek gaan een lekker stukkie bollende meniscus vir ons gooi. Check it, check it. Oh yes. Wacht. Ah, oh, daar loop my oor. Wat sou ons nou vir mekaar sê? Yes, daar is 'n beaut. Is hierdie glas tot oorlopens toe vol? Verseker. En hoe weet ons dit? Ons kan het sien. Check. Oh, al loop hy oor. Dit is die punt wat Paulus maak. Is jy sal weet, as jy oorloop van die Gees, jy kan dit sien. So wat sien ons? Dis waar ons uiteindelik gaan land. Kom, ek lees ons die tekst, Efesiërs 5, vers 15 tot 21, en dan bid ek vir ons. Wees baie versigtig hoe julle lewe, sê Paulus, nie soos onverstandige mense nie, maar soos verstandiges. Maak die beste gebruik van elke geleentheid, want ons lewe in 'n goddelose tyd. Moet daarom nie onverstandig optree nie, maar probeer te weet te kom wat die Here wil dat julle dit moet doen. Moet julle nie aan drank te buite gaan nie, daarmee gaan losbandigheid gepaard. Nee, laat die Gees julle vervul en sing onder mekaar psalms, lofgesange en ander geestelike liedere. Sing met julle hele hart tot eer van die Here. Dank God die Vader altyd oor alles in die naam van ons Here Jesus Christus. Wees uit eerbied vir Christus aan mekaar onderdanig. Kan ek vir julle vra om te staan en dan bid ons saam. Here God, as u kinders kom sit ons by u voete en ons stel onsself nou onderdanig aan u. En ons is bereid om van u te hoor. Ons het vanoggend gesing, laat u Skepper Gees, u Heilige Gees, ons moet verander en in u volheid en in al die krag moet kom, en ek bid dat dit nou sal gebeur deur die verkondiging van die woord. Here, kom sit die ligte aan waar het donker is, kom trek gordyne oop waar het stowwerig is, en kom maak ons nuut in hierdie plek vanoggend. Dis ons diepste, diepste, diepste behoefte is om te leef, en ons weet dat u dit vir ons gee, en dit in oorvloed. Kom werk in ons Heilige Gees, ons luister. Ons bid het in u naam, Here Jesus. Amen. Julle is welkom weer te sit. In sommige kerktradities moet mense opstaan as jy die tekst lees. Ek wou dit doen. En in sommige kerktradities moet mense opstaan as jy bid sit. Toe gaan ons nou maar sommer vir die bid opsie. Ek wou eintlik net gehad dat julle moet 'n bietjie opstaan, want julle sit al lank. Oké, okay, great. Hier gaan ons. Tydens die lees van hierdie tekst sou jy drie belangrike idees of bakens of beginsels gesien het. Ek sit dit net gou vir julle op die bord sodat jy weet waarna om te kyk. Jonas, as jy net vir my na daai drie goed toe kan gaan asseblief. Kyk gou-gou mooi in die tekst. Drie belangrike idees, bakens of beginsels. Verstandig is. En eintlik die Griekse woord wat hy daar gebruik is wyses. Ek weet nie hoekom het ons in die 83 vertaal met verstandig nie, maar wyses of wysheid is belangrik. Tweede belangrike idee of baken of beginsel is die wil van die Here. Ons het dit gesien in vers 17. En dan die derde belangrike een het ons gesien in vers 18 en dit is vervulling met die Gees. Vervulling met die Gees. Nou hier is die issue met hierdie drie goed, jy kan het van nou eers ophou asseblief, is ons dink wysheid is kopkennis, so inligting moet ingaan, sodat ons dit hier kan stoor, sodat ons dit kan herroep wanneer dit nodig is. Hier is die issue met die wil van die Here, is ons dink jy moet Piet Byleveld wees om dit uit te figure, dis een of ander mysterie, en ek moet dit probeer naspeer, en ek moet een of ander geheime kode ergens op een of ander manier bekom om die wil van God te ken. Oh, hoe ken ek die wil van God, wat is die Here se wil nou hier? Ons praat daarvan asof jy het nie kan weet nie, maar
eintlik kan jy. En hier is die issue met vervulling met die gees, is in kerke, verskillende kerktradities en histories, is dit 'n debat oor hoe weet ons iemand is vervul met die gees, en die debat lê altyd op die vlak van, jy sal bonatuurlike goed sien gebeur, jy sal buitengewone ervarings hê. Nou ek sê nie die bonatuurlike en die buitengewone is nie deel van vervulling met die gees nie, maar dit is nie net dit nie. Julle sal sien as ons later aankyk daarna. Trouwens, dit is so erg hierdie vervulling met die gees, dat ons letterlik verskillende kerktradities het, wat nie eers om jouself te vier sit nie. Dit is 'n issue. As Paulus vandag hier was, sou hy gesê het, wow, luister. Hierdie drie goeters, om verstandig te wees, of wysheid te hê, die wil van die Here, en om vervul te word met die gees, ek het hierdie drie goed vir jou geskryf, sodat jy dit as bakens kan gebruik, om te weet, as ek tussen hierdie drie goed beweeg, is ek op die regte pad. Hierdie drie goed is my rigtingwyser, dit is wat ek constant in gedagte hou, dis waaraan ek meet, wat ek moet doen, en hoe ek moet optree, en wie ek is, en wat God van my verwag. Paulus het gesê, dis hoekom ek het vir julle geskryf het. Dit is nie bedoel, dat julle hieroor moet beklein nie. En dit is definitief nie bedoel, dat julle moet beklei oor die gees nie. Inteendeel, die Heilige Gees, sê Paulus aan die begin van hoofstuk 4, is veronderstel om ons allemaal een te maak. So ek gaan nou hierdie stuk tekst vat, en ek gaan hom stuk vir stuk deurwerk, met die hoop dat ons so best moontlik vir Paulus kan hoor praat. En ek wil vir julle een foto wys, en hierdie foto gaan ons help om Paulus' hart te verstaan. So hier is die foto, dis ek en my troppie, ek en my vier vandag ons agste huweliks herdenking, en ek het van hy dag gesê, hoewel ek nou 34 is en sy 31 is, moet ons mekaar sê, ons is lankal nie meer een jong getroude paarkie met een babiekie nie. Ons is een serious huisgesin. Ons het daai twee toddlers in ons huis, Eva aan die linkerkant, en Katie tussen my en Marie, 4,5 en 2,5, ons lewens is vervul, sien julle wat ek daar gedoen het, hy is lekker tot oorlopens toe vol. Die rede hoekom ek vir julle die foto wys, as ek dink my kinders en my vrou is awesome, nee, is 'n grappie julle, die rede hoekom ek vir julle die foto wys, is omdat ek ouerskap wil gebruik, as 'n voorbeeld van Paulus se hart in hierdie gedeelte in Efesiërs. So jy kan maar vir my die foto afval, dankie Jona. Hier is die ding, ek as pa van daai twee kinders, praat dikwels ook soos wat Paulus in hierdie gedeelte praat met ons eie kinders. Kinders, wees versigtig. Daar's sekere grense wat julle nie moet oorskry nie. Daar's sekere goeders wat julle nie veronderstel is om te doen nie. Daar's sekere plekke waar julle nie veronderstel is om te gaan nie. Al die ander plekke, kinders, is game on. Moenie in mamma se kantoor gaan speel nie. Daar is off limits. Moenie op die tafels klim nie. Moenie op die banke se leuning spring nie. Moenie oor die palissade probeer klim nie. Maar die res van die huis, my matties, dis oop vir julle. Ons vision vir ons huis is stoepdeur oop na die pophuis, die grasperk en die trampolien toe. Agterdeur oop na nog 'n patch gras toe. Doen soos wat julle lus kry, julle is vry. Ek moet hierdie gesprek met ons kinders hê. My hart wanneer ek hierdie gesprek met ons kinders het, is dat hulle sal floreer aan die een kant. Ek wil hulle moet van hê. Ek wil dop hou word hulle mense. Ek wil hulle moet die vreugde van die lewe ervaar en ek wil hulle moenie doodgaan nie. Sien julle my hart? So ek moet daai grense vir hulle stel. Ons dink dikwels dat grense beperkend is. Maar as ons dink dat grense beperkend is, dan mis ons hierdie hele area wat tussen die grense is. Dink vir 'n oomblik aan reels in 'n sportgame. Die reels is sodat jy so hard as moontlik kan speel binne in die grense van daai lyne. Dis dieselfde met ons kinders. So wanneer ek vir hulle hierdie goed sê, moet hulle nie hoor dat ek beperk hulle en hulle mag niks doen nie. Hulle moet eerder hoor daar's seker goed wat anders en seker goed wat nie anders nie. Hou jouself besig met die goed wat anders en doen soos jy lus kry. As jy op die gras wil hardloop, go for it. As jy mekaar en ma se ou make-up wil make-up laat jy lyk soos die Joker, go for it. As jy wil spring op die trampolien totdat jy altyd se gesigte rooi is en jy lyk asof jy kamerads gehardloop het, go for it. As jy op jou fietsies op die stoep wil ry, go for it. As jy na die tor wat in ons stoep se dak bly, Steve, as jy na hom wil kyk, met hom wil kuier, go for it. Nee, dis reël. Ons het 'n tor met die naam Steve. Hy het gister teruggekom. Ons het gedink hy's dood, maar hy's nou weer daar. Miskien is dit Steve se kleinkind. Ek weet nie presies nie. Maar as hulle met Steve wil kuier, kan hulle dit ook doen. Dis presies wat Paulus met die Efesiërs doen. En ek wil hê jy moet dit hoor vandag. Paulus stel grense. Hy sê vir hulle, ek wil hê julle moet binne in hierdie lyne beweeg. En binne in hierdie lyne, gemeente van Efese, is daar baie vryheid. En die rede hoekom Paulus hierdie gesprek het met hierdie gemeente, is omdat hy vir hulle sê, wees baie versigtig. Hoe jy leef en wat jy doen, maak saak.
Dis belangrik hoe jy leef en wat jy doen, want jy is verander, jy is losgekoop, jy is vrygemaak, jy het 'n nuwe identiteit gekry, jy is in 'n nuwe family, jy het 'n nuwe roeping, jy het 'n nuwe doel op aarde. Jy kan toch nie doen net wat jy wil nie. Dit moet verander, dis Paulus se implikasie. En dan gee hy ons in hierdie stuk teks 3 balkens. Moenie dit doen nie, doen dit. En kom ons kyk na hierdie 3 balkens. Die eerste een, vers 15 en 16, praat oor wysheid. Hy praat oor om verstandig te wees, en hy praat oor om onverstandig te wees. Nou kom ek verduidelik wysheid in die mees eenvoudige sin van die woord. Hier is wat wysheid beteken in die Bybel. Die vermoë om mooi te maak. Vermy en verander. Dis wat wysheid is. Dis baie meer as kopkennis. Dis baie meer as reg en verkeerd. Wysheid in die Bybel is die vermoë om mooi te maak. In 'n verhouding, met 'n besigheidstransaksie, met iets wat jou hande actually skep, met iets wat in jou kop is, wat jy uiting aangee, selfs 'n tuin maak, al daai velde word gedek deur die Bybelse woord wysheid, om mooi te maak vir my en vir ander. En dan sê Paulus in vers 16, maak die beste gebruik van elke geleentheid. Die woord wat hy daar gebruik is, koop dit uit. Of moet dit nie verloor nie. Moenie die kansen wat jy het om mooi te maak, verspeel nie. Want het gebeur nie baie nie. Sien julle daai laaste sin in vers 16? Ons lewe in 'n goddelose tyd. En die Grieks staan daar, die tye is boos man. Die tye is useless. Dis letterlik wat daar staan. Die tye gaan jou nie help om die regte ding te doen. Die tye gaan jou nie help om wys te wees nie. So hy sê, gebruik elke geleentheid wat jy het om mooi te maak. Dis die eerste belangrike ding, wysheid. Moenie lelik maak nie, maak mooi. Moenie die vermoë om te weet wat is nou die beste ding om te doen vir my, vir ons en vir almal mis nie. Andersins is jy onverstandig, jy dink dan nie daaroor nie, jy is onwys. Dis sy eerste baken. Hou hierdie in gedagte. As jy lewe soos 'n Christen. Tweede baken is in vers 17. En hy sê in vers 17, moenie onverstandig optree nie. En dit is interessant, hy gebruik 'n ander woord daar, ek sal dit nou vir julle sê. Maar probeer te weet te kom wat die wil, wat die Here wil dat jy dit moet doen. So hy gebruik 'n ander woord as in vers 15. In vers 15 gebruik hy letterlik wys en onwys. Interessant, in hierdie vers gebruik hy die woord moenie iets doen vir geen rede nie. Moenie iets doen en dan sê, ek weet nie hoekom het ek dit gedoen nie. Hy sê, dit is onverstandig. Nou terug by die ouerskapsmetafoor, dit gebeur partykeer dat ons twee kinders iets met mekaar doen. Jy kan hom maar die blank invul as jy kinders het, jy weet kinders is vol verrassings. En dan sal ek vir ons kinders sê, Bok, hoekom het jy dit nou aan sissie gedoen? En dan sê antwoord, ek weet nie papa. Dis precies waarvan Paulus hier praat. Moenie so leef nie, sê hy. Moenie goed doen vir geen rede nie. Moenie onwyse goed doen en dan sê, ek weet nie hoekom het ek dit gedoen nie. Paulus sê, dis onverstandig. Moenie so wees nie, maar wees eerder so. En dan sê hy, hierdie so soos wat jy moet wees is, kom te wete wat die Here wil hê jy moet doen. Nou, check hierdie een. Dis baie komplekse Griekse woorde wat hy gebruik. Wat hy sê is, verstaan die wil van die Here. Of voor hierdie een, dis nog mooier gesê in Afrikaans, sit dit goed by mekaar. Dis wat Paulus beteken. Sit dit by mekaar. Sit God se wil by mekaar, dan sal jy dit verstaan. Terug op die ouerskapsmetafoor. Dames, daar's 'n trampolien vir julle, daar's 'n grasperk vir julle, daar's 'n stoep vir julle, daar's 'n pophuis vir julle, daar's speelgoed vir julle, hier is 'n tafel met inkleergoed, ons kan 'n bietjie Showmax kyk nou as julle wil, verstaan dat al hierdie julle speelplek is, sit dit by mekaar, dat ons wil hê dat julle al hierdie goeders moet gebruik, dis wat Paulus sê. Hy sê, so as jy dit verstaan, dan gaan jy nie goeders doen vir geen rede nie. Maar as jy nie al hierdie verstaan nie, dan trek ons kinders Dreamtopia, dis 'n babie, uit mekaar uit en hulle beklei oor die vlegsel en dan het hierdie een dit en daai een dit en as ek vir hulle vra, waarom stry hulle as julle al twee julle eie poppe het? Nee papa, ek weet nie. Die antwoord is, want julle verstaan nie wat hier alles is om te doen nie, julle verstaan nie my wil nie. Julle verstaan nie my wil is dat julle moet speel en geniet en moet vreugde ervaar nie. Dis presies dieselfde as wat Paulus hierso vir hulle sê. Nou belangrik op hierdie punt, daar's sekere goed wat altyd God se wil is. En sekere goed wat nooit sy wil is nie. Ons weet dit.
Jy het nie nodig om speciale inzicht te hê om te verstaan wat is Godse wil altyd en wat is Godse wil nooit nie. Nou hoor my reg, daar is tye in jou lewe as 'n gelowige wat daar spesifieks is. Moet ek hierdie werk vat? Moet ons nou trek? Is hierdie environment die beste environment vir my kind? Dit is so. Maar dit is nie daagliks so nie. Jy het nie daagliks sulke spesifieke goed wat hier die wil van God moet in onderskei nie. Daagliks is opstaan, wees, werk, rus, rinse en repeat. Dis daagliks. En as jy nie dink dat God se wil daagliks ook in jou lewe belangrik is nie, maar net in spesifieke tye, dan mis jy hierdie verstaan van sy wil. Dink vir 'n oomblik aan die groot gebod, wees lief vir God met alles in jou en wees lief vir jou naaste soos jouself. Dit is altyd sy wil, altyd. Dit beteken, dit is nooit sy wil, dat jy iemand met die vuis bydam nie, nooit. Dit beteken, dit is nooit sy wil, dat jy lelik praat oor iemand nie. Dit beteken, dit is altyd sy wil, dat jy iemand moet vergewe. Dit is altyd sy wil, dat jy iemand moet dien. Dit is altyd sy wil, dat jy 'n opoffering moet maak, as gevolg van die groot opoffering, wat hy vir jou gemaak het, altyd. God se wil is nie 'n geheime kode nie. Dit is daar om te ken, en is daar om te sien. En Paulus sê, sit die goed by mekaar. Verstaan dit. Moenie goeders doen sonder om te dink nie. Ek wil vir julle 'n aanhaling wys wat N.T. Wright geskryf het en dan gaan ons na die laaste baken toe gaan en dit is om vervul te word met die gees. Hier is wat N.T. Wright skryf, nou N.T. Wright is 'n machine. Eers het wat lank om sy boeke te lees, want sy sinne is so lank in mekaar gevleg, maar is so goed. Kom ons lees hom. Hier is hy nou. True freedom is the gift of the spirit. Daar sou julle gaan leef. The result of grace. But precisely because it is freedom for, vryheid om te kan, as well as freedom from, 'n vryheid weg van iets af, of van iets af. It isn't simply a matter of being forced now to be good against our wills and without our cooperation, but a matter of being released from slavery precisely into responsibility. Into being able at last to choose to exercise moral muscle, knowing both that one is doing it, that one is doing it oneself, and that the Spirit is at work within, that God Himself is doing that which I am doing now. Marineer net gou vir 'n oomblik in hom as taal in. Was so mooi. Hy sê, ons is vrygemaak sodat ons nie meer hoef te nie. En ons is vrygemaak sodat ons nou kan. Hy sê, en jy as mens staan hier in hierdie middel, en nou kan jy uiteindelik kies vir dit wat God ook wil hê. Nou sal jy sien dat as jy kies, doen God 'n werk in jou, en God doen 'n werk in jou, sodat jy kies. Hierdie twee goeders werk saam. Jy kan sê sekerlik nie niks doen nie, en jy hoef nie alles op jou eie te doen nie. Maar ons kan sy wil ken, en ons kan volgens sy wil kies. Dis mooi, nie? Probeer 'n bietjie daai boek lees, as jy 'n update het vir 'n stukkie skaapbout teologie, God's Plan and Paul's Vision is 'n rapper, rapper van 'n boek, maar stel vir jouself so 3 of 4 jaar om deur te werk. Okay, vers 18, laaste baken, en dan gaan ek daar vir ons land. Moet julle nie aan drank te buite gaan nie? Daarmee gaan losbandigheid gepaard. Nee, laat die gees julle vervul. Hier is wat Paulus sê. Wanneer jy te veel drink, kan jy nie meer binne die grense bly nie. Dit is presies wat hy sê. Want onthou nou, sy hart is, daar's grense. Sy hart is, dat jy dit by mekaar sal sit en sal verstaan. Sy hart is, dat jy binne in hierdie grense voluit sal leef. En nou sê hy, as jy te veel drink, kan jy nie meer binne in die grense bly nie. Moenie dit doen nie. Letterlik staan daar in die Grieks, dis nou my beste vertaling, as jy jouself aan drank te buite gaan, maak jy 'n gemors, dis wat daar staan. Jy's wasteful, jy maak 'n gemors. Dan tree jy op soos iemand wat nie gered is nie, want onthou nou, daar's hierdie groot ding wat gebeur het in Efesiërs, as Jesus die amazing ding gedoen, so nou kan ons hierdie mense wees wat hy ons gemaak het om te wees. Paulus sê, as jy te veel drink, dan tree jy op soos 'n ongeredde. En hoe is dit? Jy doen presies die teenoorgestelde van wat Paulus nou net gesê het. Jy tree onwys op. Jy maak nie mooi vir jouself en vir ander nie. Inteendeel, jy maak lelik. Dis die teenoorgestelde. Jy doen 'n klomp goed vir geen rede nie. Dis wat dronk mense doen. Want jy verstaan nie.
Letterlijk, jou frontale cortex in jou brein, die plek waar jy moet dink, wat hier voor in jou kop sit, word verlam. Dan word jy 'n 4 en 2-jarige, soos wat ons in ons huis het. Hulle het ook nog die frontale cortex te nie, so partykeer kan hulle net nie dink nie. So jy verstaan nie. Jy sit het nie by mekaar as jy dronk is nie, of as jy te veel drink nie. Dis wat Paulus hier sê. Hy sê, dan is jy vol van iets anders. Jy sien, dis die issue. Is as jy so vervul wil word met die gees, en jy gooi drank daarin, dan is die gees uit. Dan kan jy sien, jy is vol van iets anders, en jy word deur iets anders beheer. Jy staan onder die invloed van iets wat maak dat jy nie kan dink nie. Nou, ek weet nie van julle nie, maar hier is nie van my baie roerende prentjie nie. Maar dis hoe jou lewe lyk. As jy 'n lewe leef, wat jy te veel drink. Nou as ek hierdie prentjie vir julle stel aan die begin van die jaar en sê, wie van julle wil so wees, gaan julle almal sê, nee. Ah, is nie my game nie. Maar toch, geliefdes, moet ons eerlijk wees in mekaar, oor die feit, dat sommige van ons in hierdie geloofsfamilie dood eenvoudig nie te veel drink. Ek sê dit nou vir julle. Ek werk al 13 jaar in hierdie kerk, ek sal 8 jaar hier so voltyds predikant, ek het groot geword in Pretoria, ek het blank en Afrikaans groot geword, in een land waar die 50 grootste drinkland in die wereld is, en ek het groot geword in baie blootstelling aan alcoholmisbruik. Ek sê dit nou vir julle, sommige van ons in hierdie geloofsfamilie drink eenvoudig net te veel. En is tyd dat jy dit stop. Ek sê dit nou vir jou. Want solank soos wat jy aangaan daarmee, wil ek hê jy moet sien, jy mis wat jy veronderstel is om te wees. Jy mis wat jy veronderstel is om te beleef. Moenie volgend skuldig voel of skaam voel oor die feit dat jy te veel drink nie, want is nie ek wat dit vir jou sê nie. Hoor volgend dat Paulus deur die Heilige Gees vir jou sê, jy gaan die lewe wat ek vir jou geskep het mis, elke keer wat jy jouself verdoof. Elke keer wat jy jouself volmaak van iets wat beheer van jou neem, is dit nie die Gees wat beheer van jou neem nie. Hoor dit, en stop dit, want jy gaan het mis. Moenie laat iets wat buiten jou is, beheer van jou kry nie. Dis wat Paulus sê. Moenie so wees nie, wees so. En hoe is so? Laat die gees elke stikkie van jou lewens volmaak. Laat die gees tot op hierdie level elke openingkie in jou lewe, elke verhouding, elke woord, elke droom, elke hobby, elke gewoonte, elke sent, elke alles van jou, laat die gees hom volmaak. Laat die gees jou beheer. Laat die gees jou vervul. En dan sal jy vier goeie sien gebeur in jou lewe. En ons gaan daarmee afsluit. Jona, wys net vir my, wat is die volgende slide? Is dit 'n blank? Ah, ok, kom ons hou weer die eentjie op. Dankie. Lees saam met my, wat gebeur met jou, wanneer die gees jou vervul? Onthou, dit was ons vraag in die begin. As ons kan sien, hierdie glas is vol, hoe weet jy, jy is vol van die gees? Hier is het nou. Nou hoor my, hier is nie die laaste ding wat oor die gees gesê word in die Bybel nie, maar hier is een baie compelling prentjie van wat die Paulus sê oor die Heilige Gees. Kyk wat gebeur met jou. Sing onder mekaar psalms, lofgesange en ander geestelike liedere, en sing met julle hele hart tot eer van die Here. Is twee goed? Derde een, dank God die Vader altyd oor alles in die naam van ons Here Jesus Christus. Vers 21. Wees uit eerbied vir Christus aan mekaar onderdanig. Daai vier goed. 1. Jou lewe gaan oorloop van verwondering, lof en gebed. Jy gaan sing en jy gaan nie kan ophou nie. Wat van die bekende Afrikaanse sê ding, ek het vanoggend 'n lied in my hart. Hoor jy hom? Ek het 'n lied in my hart. Dis die Gees wat dit doen. Ek kan nie anders as om te sing oor die verwondering waarin ek staan, van wat hy vir my gedoen het, wat ek alles het, wie ek besig is om te word, en waarin hy my pad is nie. Die lewe is awesome. Dis hoe jy gaan voel as die gees jou vervul. Jou hele wese gaan sing. Hy gebruik die woord hart, maar in die Nuwe Testament beteken die woord hart jou hele wese. Van die Nuwe Testament is die mense het gesê, as jou hart op jou klop, jy dood. Dis wat ons weet. So hart, lewe, geen hart, dood. So as hulle sê, jy moet iets met jou hele hart doen, dan bedoel hulle, jy moet iets met jou hele lewe, jou hele wese doen. Jy gaan oorloop van verwondering, daar gaan poësie ontspring in jou wese, jy gaan die Here loof vir wie hy is, jy gaan, dink maar net aan al jou gunsteling psalms, jy gaan die Here loof oor hoe wonderlik hy ons gemaak het, jy gaan die Here loof oor hoe wonderlik hy die skepping gemaak het, jy gaan die Here loof oor die feit dat hy bo alles regeer, jy gaan die Here loof omdat hy jou herder is en altyd by jou is, jy gaan die Here loof omdat hy die koning van alles is, jy gaan die Here loof omdat hy jou vergewe keer op keer, jy gaan die Here loof omdat hy nooit verander nie, so ek werk nou maar sommer net so deur 'n paar psalms waarvan ek hou. Paulus sê, dis wat met jou gaan gebeur. Dat die psalms was die gebedsboek van die Nuwe Testament. So mense daaruit gebid.
So die eerste ding is, jou lewe gaan oorloop van verwondering, en die tweede ding is, jy gaan het doen alleen en saam. Dis wat volgens aanbiddingstyd vir my so beautiful gemaakt het, is ons het letterlik vanoggend deur te sing, saam met mekaar, gewys, dat ons vervul is en oorloop met die gees. So as jy volgens daai gevoel gekry dat, man, ek is bezig nou met iets buiten my, groter as ek, dan is jy vervul met die gees. As jy volgend gesit het en gewonder het, hoe lunch gaan wees, dan moet jy vir jouself een paar ernstige vrae vra. Want Paulus sê, wanneer ons by mekaar kom, en ons sing hier liedere, is dit een teken vir ons, dat ons oorloop van die gees. Dit beteken, as ons as gelowiges by mekaar is, is dit nie een sitting van die stadsraad van Negative Town nie. Dit beteken, as ons by mekaar is, is dit eerder een sitting van broers en sisters, wat nie kan ophou praat oor die verwondering waarin hulle staan nie. Dink vir 'n oomblik al. Derde ding, dankbaarheid. Jy gaan dankbaar wees. Ons sê dikwels in Afrikaans, 'n ou het baie om voor dankbaar te wees. Nou maar grait, wees hierdie ou. Hoekom begin jy nie, eerder dit die eerste persoon sin maak en sê, ek is dankbaar vir die feit dat ek kos in my maag het. Ek is dankbaar vir die feit dat ek getroud kan wees met Marie. Ek is dankbaar vir die feit dat God my gered het. Ek is dankbaar dat, doekie, vul in die blank. Paulus sê, 'n lewe wat jy so oorloop met die gees, is 'n lewe van dankbaarheid. En die laaste ding is onderdanigheid. Kyk in vers 21. Wees uit eerbied vir Christus aan mekaar onderdanig. Paulus sê, as jy oorloop met die gees, of as jy vervul is met die gees, sal jy sien iets gebeur, en dit is, jy stel jouself graag onder ander. Die vraag wat die hele tyd op jou lippe is, is, hoe kan ek jou dien? Die vraag wat die hele tyd op jou lippe is, is, wat het jy nodig? Die vraag wat die hele tyd op jou lippe is, is, hoe kan ek vir jou goed wees? Die vraag wat die hele tyd op jou lippe is, is, hoe kan ek myself onder jou stel? Paulus sê, dit is 'n teken daarvan, dat jy vervul is met die gees. En dan sal julle nou sien op ons kaart, hy gaan van daar af aan, en dan sê, so weet jy wat, terwijl ek nou op hierdie punt is, kom ons chats maar 'n bietjie oor die huishoudings, oor huwelike, oor kinders, oor een klomp aspekte van jou lewe. Dis die laaste preek volgende week in die reeks, is, hoe lyk ons letterlike dag tot dag lewe, as ons hierdie ernstig neem? Dit is hoe jy weet, elke deel van jou lewe is vol met die gees. Wat is die volgende slide? Ok, hou hem net vir my daar, en dan sal ek nou land. Dis hoe jy weet, elke deel van jou lewe is vol met die gees. Is daai vier eenvoudige goed? Verwondering, gebed, lof, ek het 'n lied in my hart die hele tyd. Ek doen dit nie net alleen nie, maar ek doen dit saam, is die tweede ding. Die derde ding, ek is 'n dankbare mens, en die vierde ding is, onderdanigheid is my game. Ek dink nooit boontoe nie, ek dink altyd ondertoe. Vraag wat ek aan jou wil stel is, as jy vorentoe dink oor 2020, wat sal jy moet verander in jou lewe om die vervulling van die Heilige Gees te ervaar? En dan wil ek afsluit met hierdie prentjie. Dit wat ek vanoggend vir jou sê, beteken nie dat jy nou 'n besluit moet neem en op jou tande moet byt en klomp goeders nou moet implementeer en alles uit jou eie krag moet doen. Alles wat ek vanoggend vir jou gesê het, is as gevolg van daai moment 2000 jaar gelede. Ons het vanoggend gesing, would you, wat het ons gesing van die arm? Would you extend your mighty arm? Would you use your mighty arm? Wat is it, use? Nee, ons het vanoggend gepraat, in een van die liedjies het ons gesing, Here, gebruik die arm, interveen, doen iets. Dis wat hy gedoen het. Die verlorenheid van die wêreld, die sondigheid van die wêreld en die stikkendheid van die wêreld het hy uitsorteer. Hy het iets totaal en al nuut begin. 'N nuwe family vol van nuwe mense. En daarom leef ons op hierdie manier. Nie omdat ons great is en omdat ons het regkry om ons doelwitte na te streef nie, maar omdat hy dit binne in ons doen. Jesus kon dit doen as mens, en daarom doen hy nou daai werk deur sy gees binne in ons. Hier is goeie nuus vir jou. Dit mag wees dat jy vanoggend voel, shoo, wee,
ek het, hier is 'n klomp goeders ontbloot in my lewe, hier is 'n klomp goeders waarvan ek bewus en oortuig is, great, dan het die Gees dit vanoggend in jou lewe gedoen. Maar moenie mis dat daar 'n kruis 2000 jaar gelede was, wat al jou sonde gevat het en reeds daarvoor betaal het, sodat wanneer jy besluit om oor te begin, dat jy kan oorbegin. Jy kan nou oorbegin. Jy hoef niks te betaal nie. Want is reeds betaal. Die boek Hebreërs sê vir ons, as God nou na ons kyk, kyk in ons en hy sien sy seun. Skoongewaste, vlekkelose, sondelose mens, omdat sy seun vir ons betaal het. Moenie dit mis nie, dat is goeie nuus vir jou. Kom ons bid. Here Jesus, wel eintlik wil ek bid, Heilige Gees, kom vervul ons. Maak ons vol tot oorlopings toe. Kom bedek elke gedeelte van ons lewe. Loop in al die krake en al die hoeke in. Vul ons met verwondering, vul ons met liedere, vul ons met dankbaarheid. En maak ons onderdanig aan mekaar. Heilige Gees, doen met ons net wat U wil. U is die pottebakker. En ons is die klein. En ek bid dat 2020, behalwe vir alles anders wat ons ook moet navigate in ons lewens, dat het 'n jaar sal wees wat ons die vervulling van die Gees sal sien in ons lewens, daarvoor sal dankbaar wees, dit sal vier en vir meer daarvan sal streef. Maak ons vol Heilige Gees, tot oorlopens toe. Amen. Ons het nou geleentheid om vir die Here dankie te sê, met ons geld. Ek het dit gesê by die 29ste diens ook, so kom ek sê dit weer. Hierdie is nie 'n tip vir die show nie. Hierdie is jy wat met jou geld sê, ek het nou ongelooflike goeie nuus gehoor, en ek is dankbaar daarvoor, en ek wys my dankbaarheid deur vir die Here dankie te sê met my geld. Asseblief moenie dit mis nie. Hierdie is nie 'n kollekte nie, dit is 'n dankoffer. So ek gee nou vir ons geleentheid om vir die Here dankie te sê met ons geld, en dan gaan ons uitstuur. Die laaste lied wat ons gaan sing is bedoel om 'n moment vir jou te fasiliteer. Ons praat baie keer van aanbiddingsmusiek as om met geleende woorde of iemand anders se woorde met God te praat en dit jou eie te maak. En hierdie liedjie is spesiaal gekies om hierdie moment van goeders wat roer binne in jou, hierdie spanning wat jy ervaar tussen ou en nuut en hierdie diep en hinkering of behoefte wat jy het om so vervul te wees met die Gees, sal fasiliteer. So kom ons staan. Ek wil jou vra om gemaklik te staan en dan sing ons hierdie lied saam. Oh, yeah.
evangeliese handeling. Mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die teenwoordigheid van die Heilige Gees wat ons volmaak tot oorlopendste met elkeen van ons wees. Amen. Mooi Sondag, geliefdes.